Goeiemôre en hartlik welkom by vanmôre se uitsending van ons midweek oordeenking. Glo en vertrou dat dit ook goed gaan met elke een van u en ek kan daarom ook sê dat dit hier in die Kotse huis ook jou voor die wind gaan deur die genade van die Here. Ons is besig met 'n reeks oor identiteit en vanmôre wil ek spesifiek stil staan by Genesis 25 tot in my hoofstuk 32. Nou, ons gaan so vlugtig oor alles lees en soos wat ek lees, gaan ek 'n bietjie verduidelik en praat en dan net 'n bietjie uitwys hoe dat Jakob met hierdie een vraag geworstel het waarmee ek dink baie van ons vandag worstel. En dit is wat gee my waarde? Wat maak my die moeite werd? Want jy sal sien, soos wat ons lees, dan begin die verhaal van Jakob waar hy gebore word. En van daar af is daar al 'n vraag oor, is ek genoeg? Is ek die moeite werd? Die ding is, en ek wil dit voordat ek dit lees, dalk net noem, dat ouers 'n geweldige rol speel in ons opgroei. Nou, ek wil nie, soos die Engelsman sal sê, parent bashing doen nie. Ek wil nie ouers sleg sê nie, want die feit van die saak is dat ons almal stoei met ons sonde, ons gebreke, ons tekortkominge, en dit maak dat daar klein stukkies van kinders se identiteit wat opgebou moet word verlore gaan danksy ons gebreke as ouers. En in besonder het dit dan nou ook vooral met Jakob gebeur en miskien vind jy troos daarin as 'n ouer om te besef dat ons is nie die eerste ouers onder die son wat sukkel met ons eie sondige gebreke en in ons opvoedingsproses van ons kinders nie. Maar in dieselfde asem dalk ook net iets sien van dit wat ek en jy dalk mee worstel in ons harte rondom ons eie identiteit, wanneer ons die vraag begin vra, maar is ek die moeite werd? Is ek genoeg? So kom ons lees saam. Ek begin in Genesis 25, waar ons lees dat Isak en Rebekka swanger geword het, en nadat hulle vir die Here gevra het, en dan lees ons, die kinders het aan 'n haar teen mekaar gestamp. En toe vra sy, waarom gebeur so iets met my? Sy het toe die Here gaan raadpleeg, en hy het vir haar gesê, daar is twee nasies in jou, twee volke uit jou sal vir mekaar geskei word. Nou, 'n bietjie later, in hierdie selfe hoofstuk, dan lees ons, dat Esau, wanneer hy gebore is, 'n rooi gelaat gehad het, rooi hare gehad het, rooi armhare en so meer. So hy was redelik rooi. En die woordjie Edom hou verband met die kleur, rooi. En natuurlik is dit dan nou die twee nasies waarvan hier gepraat word. Dis die Edomiete, wat basies suidoos van Juda, van Jerusalem, van Israel geleef was. So, en die Edomiete was 'n konstante doring in die Israeliete se vlees. En hulle stam af van Esau af. En uit Jakob natuurlik, wat later, soos ons sal lees, Israel word, kom die 12 stamme van Israel. Sy 12 kinders, die 12 stamme van Israel. So, wat die Here hier sê, word dan inderdaad vervul. Daar is twee nasies in jou, twee volke uit jou sal van mekaar geskei word. Twee boeties, twee totaal verskillende nasies. Die een sal sterker wees as die ander, die oudste sal die jongste dien. Toe Rebekka haar kinders in die wêreld bring, was dit tweelingseentjies. Die eerste is gebore rooi vol hare soos 'n veljas en hy is Esau genoem. Sy broer is na hom gebore en die se hand het aan Esau se haakskeen vasgehou. Hy is Jakob genoem. Jakob wat natuurlik haakskeengryper na verwys. Maar wat hier besonder is 'n trauma wat in kinderlewens vandag nog gebeur, is dat sommige kinders van geboorte af al minder voel, omdat ouers dalk dit met mekaar gekommunikeer het en gesê het,
ek is swanger, ek wil nie wees nie, ek soek nie 'n kind nie. Hierdie tipe van dinge gebeur. Trauma binne in die baarmoeder is 'n gekende diagnose en wat hier gebeur met Jakob is al klaar die begin daarvan. Van minderwaardig voel. Hy is tweede gebore. Hy is nie so groot en so fris soos Esau nie. Ons lees dan hierso 'n bietjie verder. Die seuns het groot geword. Esau was 'n ervare jagter, 'n man van die veld. En so tussen hakies dan wil ek amper sê so 'n man na my hart. 'n man van die veld. En maar Jakob was 'n rustige mens. Hy het thuis gebly. Hy is hier by die huis, sy ma gehelp. Noem dit nou maar soos wat ons spotonderwys dalk soms sal sê, 'n mama's boy. En so Jakob is hierdie rustige ouetjie by die huis, Esau hierdie fris, grove, rowwe man wat in die veld leef basies. En Isak, hierso is nou waar die gebrokenheid van die wêreld verder inkom. Isak het vir Esau voorgetrek, want Isak het van wildsvleis gehou. Sy eie voorkeure. Dat leef hy in Esau se lewe in, wat hy basies vir Esau laat verstaan, jy is genoeg. Jy is oulik, want jy voorsien aan my behoeftes. En in dieselfde asem het Rebekka dieselfde gedoen. Ons lees Rebekka weer, het vir Jakob voorgetrek. Rebekka het vir Jakob probeer verduidelik, luister, vir my is jy alles. En dit het twee gebroke kinders groot gemaak. Die een wat die erkenning van 'n ma, die wat sê Afrikaans vir nurturing, die omgee en liefde van 'n ma gemis het en waarskynlik hoekom hy so grof en rof en bosagtig groot geword het. En aan die ander kant die man wat gesukkel het met sy pa se erkenning. En daarom so totaal afhanklik was van sy ma. En dan op 'n dag dan maak Jakob lensies op en Esau kom daar aan en hy sê dan van hierdie rooi goed, gee my van daai rooi goed om te eet en dan kan jy jouself voordink hierdie man met sy rooi hare en sy rooi voorkoms en dan na so lang tyd in die veld en in die son natuurlik bloedrooi gebrand, rooi oë en dan wil hy nog die rooi sop eet. Nou lees ons, daarom is hy Edom genoem. En toe sê Jakob vir hom, verkoop my eersgebore, jou eersgebore reg aan my. En Esau het geantwoord, ek gaan toch sterf, wat baat die eersgebore, dit my om eersgebore te wees. Nou hierso is dit al klaar, ietsie van, dit praat van Jakob se hart, ek wil erken word, ek wil werd wees, ek wil die eersgebore reg hê. Ek wil hê wat jy het, Esau. En Esau wat afmaak wat hy het en eintlik in sy hart voel, maar hy soek die erkenning van sy ma. Natuurlik sal hy dit nou nie so noem nie. En dan kom maar 'n baie besonderse versie of 'n paar woorde by mekaar hier uit. Dit is hoe min Esau gedink het van sy reg as eersgeborene. Nou dit begin 'n prentjie inkleer van 'n stikkende mens wat Esau is. 'n stikkende mens in die sin dat wanneer sy ouers vir hom sê, luister, jy kan nie met die Hittiese vrouens omgaan nie, dan trou hy uiteindelik met twee van hulle, wat natuurlik Ismael se afstammeling is, wat Abraham se buiteegtelike kind was, maar dis familie. So, hierso gebeur het dan nou dat Esau word groot as 'n gebroke mens en Jakob dieselfde. En dan lees ons wat hierdie gebeure dan nou kom as Isak baie oud is en blind is en hy wil sy oudste seun Esau of wil hy die oudste seun se seun gee wat basies is 'n voorspoedswens en daarmee saam kry hy al die eiendom van die familie, van die gesin, van die pa. Jy, alles word aan jou oorgemaak. So, dit is 'n eerste stap in die regte rigting om 'n suksesvolle bestaan te voer. En daarom, ook al het Esau vroeger gesê, wat het ek nou daaraan, is aardse eiendom toch vir hom iets belangriks. En aan die ander kant is dit Isak wat
Jakob wat graag net daai erkenning van sy pa wil hê. So hy verneek sy pa, hy kill hom. Ons ken almal die geskiedenis hoe hy uiteindelik die bokkie se hare oor sy arm strek sodat sy pa voel. En dan sê hy hierdie besonderse woorde wat eintlik onderstreep hierdie bedrog wat hy aangaan. Die stem, dis Jakob se stem, maar die hande, dis Esau se hande. En dan lees ons nie net een keer, nie net twee keer, maar verskeie kere wat Isak vra. Jy is Esau, nê? Is jy seker jy's Esau? Jy's Esau, nê? En so gaan Isak dan die hele tyd aan en Jakob hou net aan lieg. Hy hou hierdie aan om hierdie ding voort te hou. En dan is dit besonder hoe dat uiteindelik Isak vir Jakob seun, Jakob kry die eersgebore seun wat Esau aan hom verkoop het en self wou gehad het toe uiteindelik. Maar dan lees ons Jakob se woorde aan Esau. Jou woonplek sal ver van die aarde se rykdom af wees en ook ver van die dou uit die hemel af. Jy sal van oorlog leef en jy sal jou broer dien. Maar as jy jou kans afwag, sal jy sy juk van jou nek afgooi. En daar ontstaan uiteindelik die wig tussen twee broers. As ons nou praat van die band tussen broers, dan praat ons gewoonlik van iets wat sterk is. Bloed is dikker as water en so meer. Maar hier is 'n wig ingedryf tussen twee kinders as gevolg van die gebrokenheid van ouers. En uit hierdie gebrokenheid uit gebeur dit dan dat Esau beplan om vir Jakob dood te maak en Rebekka sê luister Jakob jy moet vlug en dan stuur sy hom na sy oom Laban toe en daar by Laban dan werk hy hard en hy werk ook vir erkenning en hy werk vir hierdie vroutjie vir wie hy net oogies het vir Rachel wil hy so graag hê en dan maak hy al die planne in die wêreld net om vir Rachel byderhande of sy vrou te maak en dan kill Laban hom en dan trou hy uiteindelik met Lea en dan lees ons hoe dat dit uiteindelik die Here se wil was dat hy met Lea moet trou, maar goed. Dan is dit hy hou aan om hierdie planne te maak om Lea te hê, om Rachel te hê en dan uiteindelik wanneer hy dan wegtrek by sy broer by sy oom Laban, dan trek hy terug Kanaan toe. Maar dis nie sommer om net terug gaan nie. Dis net omdat die situasie by Laban onuithoudbaar geword het. Hy nie daar die erkenning kry waarna hy nog sy hele lewe lank soek nie. Alles wat hy sover in sy lewe gedoen het, gaan daaroor om te ontdek of hy genoeg is, of hy werd is. Hy werk soos wat hy werk om erkenning te kry. Hy doen wat hy doen om sy pa se seën en erkenning te kry voordat hy doodgaan. Hy het dit sy hele lewe nie gekry nie, maar nou wil hy dit hê. En so kan ons aangaan. So hou hy aan werk om te kry wat hy wil hê. En dan uiteindelik as Jakob dan nou begin terugtrek, dan lees ons van hierdie besondere gebeure. As hy dan daar by die Jabokdrif alleen agterbly nadat hy lafhartig eintlik sy familie, sy gesin vooruit gestuur het en gesê het, gaan my broer tegemoet, want Esau wag vir hulle. En die gerugte het teruggekom, Esau is daar en hy wag vir hulle. Dan stuur hy eintlik almal vooruit en hy kan dit net nie hanteer nie, hy kan nie saamgaan nie. Hier is vir hom te veel en hy bly agter en dan lees ons daar by die Jabokdrif, nadat hulle deur die rivier is, dan is daar 'n man wat tot die dagbreek met hom stoei. En dan lees ons dat die man hom slaan teen die heup sodat dit uit die potjie gespring het. Die man het vir Jakob gesê, "Los my want die dag breek." Jakob het geantwoord, "Ek sal net los as jy my seun." En toe vra die man, "Wat is jou naam?" En kyk nou in hierdie oomblik. So groot is sy behoefte aan seën, aan erkenning, aan 'n goeie woord, aan iemand wat vir hom net moet sê jy is genoeg. Want dit wat hy by sy pa gekry het was nie eg nie.
Hy moes homself voordoen om dit te kry. Dit wat by sy oom Laban gebeur het, het ook nie gewerk soos dit moes nie. En soos wat hy deur sy lewe gaan, hy kry nie erkenning van sy broer nie, dis net sy ma wat vir hom omgee, maar hy kry nie hierdie vastigheid in sy identiteit, in sy menswees om te weet, hy is genoeg nie. En dan in hierdie wildvreemde man, dan sê hy, seën my, sê vir my ek is reg, sê vir my ek is genoeg. En hy vra hom, dan vra die man, wat is jou naam? En hy sê, Jakob. Die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het teen God en teen mense 'n stryd gevoer, en jy het dit eind uit volgehou. En toe sê Jakob, sê my jou naam, en die man vra, waarom vra jy my naam? Hy het vir Jakob net daar geseën, en Jakob het die plek Peniel genoem, want het hy gesê, ek het God van aangesig tot aangesig gesien, en toch het ek nie omgekom nie. Dis eers wanneer hy met sy seer, met sy gebrek aan erkenning, na die Here toe gaan. Want dit is ook so terloops opmerkbaar, wanneer hy vir Isaac vra om te seën, dan vra hy nie dat Isaac hom net seën nie. Hy sê, en Jakob het geantwoord, die Here, u God, het my dit laat raakloop. En dan vra hy dat hy die Here, u God, sy seën sal kry. Hy het nie 'n persoonlike verhouding met God nie, en dit is eers hier by die Jabokdrif, wanneer hy vir die eerste keer eintlik regtig te doen het met die Here. Dat hy so intens met hom worstel, en dat die Here hom dan uiteindelik vir hom baie duidelik maak, luister Jakob, jy het waarde. Jy is wie jy is, omdat ek jou gemaak het. En hierin vind jy dan die seën van die Here, en word jy waarde gegee. Dis na hierdie worstelstryd, dat hy vanuit hierdie identiteit, Israel, dat hy kan gaan en sy broer tegemoet kan gaan, dat hy op 'n punt kom waar hy erken, maar sy vrou Lea was God se wil al die pad gewees, en daarom word hy langs Lea begrawe, en nie langs Rachel nie. Ja, dit is wat ons nodig het, om ons identiteit in God te anker. Hierdie vraag wat ons baie keer het van, is ek genoeg, is ek werd? God sê, ja, jy is. En hy sê dit so triomfantelik en omvattend, wanneer Jesus Christus aan die kruis hang, en sy enige gebore seun aan die kruis hang vir jou en vir my. En sê hy, jy is werd. Jy is baie meer werd as enigiets anders. Want jy is my kind. Dit gee jou waarde. Mag ons in hierdie wete dan ook troos vind. Mag ons identiteit hierop bou, dat ons genoeg is. En wanneer ons worstel hiermee, wanneer ons worstel met hierdie vraag, vat hierdie worstelstryd na die Here toe. En hoor hoe hy dan vir jou sê, deur sy woord, jy is genoeg, want jy is my kind. Kom ons bid saam. Almagtige God, Hemelse Vader, ons dankie Here, dat ons mag weet, dat ons baie werd is in die oë. Soveel werd, dat u seun Jesus Christus gegee het, sodat ons mag lewe, sodat ons die ewigheid in u teenwoordigheid mag wees. Ja, ons is soveel werd, dat u ons omarm het, met Jesus se uitgestrekte arms in die kruis. En daardie uitgestrekte arms, jy so oop was, om ons te ontvang, as u kinders. Gee Here, dat ons dit mag insien, dat ons daaruit mag leef, en dat ons identiteit daarop sal bou. Ja, u het dit al van die begin van die skepping afgesê, toe u die mens gemaak het, en u 3 keer gesê het, u het hom gemaak, u het hom man en vrou gemaak. Ja, u het ons afsonderlik spesiaal besonders gemaak. Elkeen met sy eie
identiteit, maar elke een met 'n basis vertrekpunt dat ons u kinders is. Wil u gee, Here, dat ons identiteit hierin sal vind en dat ons dit hier vandaan sal uitbou en dat dit uiteindelik die fondament sal wees waarop ons lewens staan. Ons loof en prys die almagtige naam om Jesus Christus ontwil. Amen. Geweldige dag verder vir elkeen van u. Totsiens.